Vanoggend kuier ons hier op die pragtige plaas op de Grendel en dit is my absolute voorreg om die volgende gas aan jou voor te stel. Die baronet van Kaapstad, de Villiers Graaff. De Villiers, welkom by die groot ontbyt. Baie dankie. Hoe het die de Grendel plaas in die Graaff familie gekom? My oupa Grootjie het die plaas gekoop in 1890. Hy was in die vleisbedryf in Kaapstad en hy het besoek afgelê na Argentinië om vleisbeeste te gaan koop. Maar teruggekom Kaapstad toe met trop Arabierperde. Hy het die Arabierperde gehuisves in Nieuweland. En soos ons sekerlik weet, kry Nieuweland die hoogste reënvalsyfer in die land van omtrent 2000 mm. Met tyd het die perde begin siek raak van hierdie immuniteit. En hy is deur sy veearts adviseer om die perde te skuif na 'n droë area. En toe sy perd in die richting van de Grendel gesit en sodoende de Grendel gekoop. Is dit waar dat jou oupa Grootjie met 'n koei op 'n skepe gereis het? Toe my oupa Grootjie en sy vrou Europa toe gereis het per boot, en dit was 'n lang reis, en my oupa, wat 'n barbecue op die stadium was, moes hulle nou melk vir die kind versorg, en so het hulle die koei saamgeneem. Wat beteken die baronetsie en hoekom het die Graaff familie hierdie titel? In 1911 het die koning van Engeland 'n pakkie van 3 baronetsie of erfridderskappe Suid-Afrika toe gestuur om vir die Suid-Afrikaanse regering en 3 prominente Suid-Afrikaners toe te ken. So die kabinet het debat gevoer oor om wie die titels toe te ken. En hulle het toe besluit en 'n kompromie aangegaan dat hulle sou 3 prominente ou jong kerels identifiseer wat heel verseker met die titels sou dan te sterwe kom. En my oupa Grootjie was nou een van die prominente Suid-Afrikaners wat ou jong kerel was. En hy toe die ouderdom van 52 een van die titels ontvang. Hy het toe precies 'n jaar later, op die ouderdom van 53, getrou, vir die eerste en laaste keer, met my ouma Grootjie, en sy was toe 22 jaar oud. Behalwe die feit dat ek nou self sien hoe mooi dit hier by de Grendel is, hoekom sal jy sê, moet mense draai hier kom maak? Mense moet na de Grendel toe kom vir 'n ervaring. Dit gaan nie net oor die wyn wat ultimate is wat ons wil verkoop. Maar die ervaring is hoekom mense de Grendel toe moet kom. Ons het die fantastiese ligging, fantastiese uitsig. Ons kos in ons restaurant, ek dink, is van uitmuntende gehalte. Ons wyn is allemaal van 'n baie hoë kwaliteit. Omdat mense so besig is deesdae en omdat ons aan die rand van die stad is die meeste van ons besoekers stadgangers. En baie keer die kommentaar wat ek kry as mense hierna toe kom, is how peaceful, how tranquil. En ek dink dit is 'n plek waar mense kan afskakel, al is dit net vir 'n uur of so in die dag, en weggaan, hopelik uitgerus, om weer met die lewe aan te gaan. Ek hoor dat julle ook sonpanele hier op die plaas het. Sjoe, omdat die krag in Suid-Afrika 'n groot probleem is en so duur raak, een van ons grootste hulpbronne is maar energie of krag, het ons besluit om iets te doen om die kostes af te bring. En ons het na verskeie opsies gekyk, onder andere wind, krag, maar ons het op die einde besluit op solar krag. En ons het 'n plaas opgerig wat omtrent vir 1/4 van ons energiebehoefte voorsien. En met die besparing sal ons oor 'n 7 jaar tydperk die koste van die solarplaas kan betaal. En daarna sal ons kostebesparings het op ons uitgawes. Dit gee vir ons ook die geleentheid om meer selfstandig te wees. De Villiers, ek wil vir jou baie dankie sê dat ons vir oggend hier op jou pragtige plaas kon kuier. Dit was plezier. En volgende keer as jy in die noordelike voorstede is, kom maak gerus 'n draai hier by die De Grendel plaas.